Ons 2200 liter is ons grootste karretjie. Hy werk bietjie beter vir vandag se trekkers wat groter tanks het, maar hy is ook bietjie swaarder, so jy gaan dalk 'n bietjie sterker bakkie nodig hê om hom te sleep. En dan hy kom standaard met 'n 12 volt 85 liter per minuut pompkas. Hy het 'n Jerrycar groot filter in, hy het 'n Jerrycar meter. Hy kom standaard met 6 meter pyp en 'n manual nozzle. Hierdie karretjie het ons nuwe suspensie op. Hy het 'n twin eye leaf spring suspensie op, wat beteken sy wiele is onafhanklik, wat baie minder druk op jou karretjie gaan plaas en wat maak dat hy baie makliker sleep. Jy kan enige kleur kies. Daar's ook baie verskillende opsionele extras wat ons kan bysit. Soos hulle kom standaard met 15 duim wiele, maar ons kan 16 duim wiele opsit. Daar's 'n opsie vir 'n spaarwiel, 'n brandblusser, 'n batteryboks. Die ander ding wat ons ook doen, is dit is twee aparte tanks wat ons op die 2200 liter sit. So hy het nie 'n baffle in die middel wat dalk 'n moeilikheid sal maak nie, en dan die tanks maak ook dat hy baie gladder ry omdat dit twee aparte tanks is.